Die melkprodusente organisasie se algemene jaarvergadering en gala diner is om die draai. Michelle de Lange vertel ons nou meer. So goeiemôre en welkom ook aan jou, Michelle. Môre, Elsa. Goed, waar en wanneer vind hierdie geleentheid plaas? Sjoe, die jaarvergadering en die gala diner is so 'n spoggeleentheid op ons jaarlikse suiwelkalender. Ja. En hierdie jaar is ons gelukkig om dit op die vooraand van die Agri Livestock, Agri Expo Livestock en die Groot Plaas Pro te doen. So dis op Woensdag 9 Oktober en dit sal plaasvind by Agri Expo Livestock se Standard Bank Konferensiesentrum daar in Sandringham in Stellenbosch. Waarom is hierdie geleentheid so spesiaal? Die MPO het mondig geword. Ons vier ons 21ste jaar bestaansjaar. Okay. En dis vir ons so lekker dat die organisasie die toets van tyd deurstaan het en dat ons aanpas en nog steeds die belange van die melkbore dien. So dis ook 'n geleentheid vir ons om 'n bietjie erkenning te gee aan die melkbore en die inset mense vir dit wat hulle gedoen het in die jaar en waar hulle uitgeblink het. So gepraat van erkenning, watter toekennings word vanjaar gemaak? Ons gaan erkenning gee aan die afgetrede persoon wat jare lank al 'n bydrae maak tot die voortbestaan van die suiwelbedryf, die Suid-Afrikaanse suiwelbedryf. En daar's 'n innovasietoekenning wat aangebied word deur die Dairy Mail. En daar gaan ons die innoverende produk van 2019 wat die beoordelaars beïndruk het erken. En dan het ons die MPO Netbank rentmeesterskap toekenning waar ons erkenning gee aan die melkbore wat uitgeblink het in rentmeesterskap. Dit klink alles baie opwindend. Wil jy dalk so 'n bietjie meer vir ons vertel van die innovasie toekenning? Ja, graag. So die innovasie toekenning erken dan nou die mees innoverende produk. Dis 'n produk wat in die melkboer se elke dag bestaan 'n groot verandering maak, wat vir hom help om 'n bietjie meer winsgewend te boer. So dis iets wat waarde toevoeg in sy besigheid. Wat behels die rentmeesterskap toekenning? Die MPO Netbank rentmeesters toekenning is regtig die hoogtepunt van ons skala denee. Dit die melkbore wat hulle toespits daarop om die omgewing om te gee vir die omgewing en 'n bietjie die natuurlike hulpbronne op te pas en wat terugsit in die grond en wat teruggee aan die gemeenskap en wat omgee vir die mense wat op hulle plaas werk en vir die diere wat daar is. Die ouens wat regtig verantwoordelik boer, is die ouens wat erkenning moet kry. En dit is die boer van die toekoms en deur hulle erkenning te gee, hoop ons dan ook om ander te inspireer tot nuwe hoogtes. Want dikwels as jy volhoubaar wil boer, is dit klein veranderingkies wat jy moet maak in jou praktyk. Is daar pryse te wen? Daar's verseker pryse te wen. Ja. Netbank borg vir ons 'n rentmeesterskap toer na Nieu-Seeland vir die toekenningswenner en die naaswenner wel dis ter waarde van R40.000. Die naaswenner kry 'n R20.000 kontantprys wat hy nou weer kan gebruik om op sy plaas te investeer. En dan aan die innovasiekant, die prys daar te wen is 'n 5-bladsy dekking in die Dairy Mail se Desember uitgawe waar jy nou 'n bietjie kan promoveer oor jou innoverende produk en vir die verbruiker 'n bietjie meer kan vertel. Ja. So daar's groot pryse op. Groot pryse. Wie is die gasspreker en waaroor gaan hy praat? Martin Hobbs, die eerste persoon wat die Malawi meer deurgeswem het. Dis nou 25 km daarvan Kaap en Ngoma na Segoa Bay toe. Hy kom 'n bietjie vir die melkbore vertel hoe hy in Nyasa meer oorkom het of oorwin het. Ja. En hy het ook die wêreldrekord gebreek vir die eerste solo swemmer wat die verste in 'n meer geswem het. So dis sommer so 'n bietjie motivering. Bietjie motivering en inspirasie want dit is maar taai tye, né? Natuurlik. Watter ander kwessies in die melkbedryf gaan by die geleentheid aangespreek word? Wel, ons jaarvergadering is meer 'n geleentheid waar daar terugvoer gegee word oor die jaar wat verby is. Wat ons net so 'n bietjie gaan gesels rondom hoe kan ons dinge beter doen in die jaar wat voorlê? En ons het 3 strategiese pilare waaronder ons werk. So die ekonomie wat verband hou met boerdery, melkproduksie sal aandag geniet, rentmeesterskap, hoe om 'n bietjie bewaringslandbou toe te pas en veranderinge wat ons daar kan doen en dan natuurlik die mensfaktor. So opleidingsgeleenthede en dan ook skakeling waar ons skakeling kan verbeter en inligting vinniger by die boer kan uitkry om sy besluite in te lig. En wanneer jy mens kyk na so 'n tipe funksie, ek bedoel dit is 'n baie spesiale aand en dit klink of
Jy weet, die mense wat het bywin, het klink net spoggerig. Ja. Maar het is toch sekerlik ook een netwerkgeleentheid voor mense wat dan nou in hierdie bedrijf betrokken is. Definitief een netwerkgeleentheid, ja. Ons het ons inzetverskaffers, die borgen gaan op die aand al wees, so hulle kan lekker skouerskier met die melkboere. En weer eens, die oukies wat klein is en nie noodwendig die erkenning ontvang het nie, om hulle te inspireer, om daar te kom leer by die groter boere wat het al graag doen. Ja, ek is bly verwys na die jonger mense of die jonger generaties. Voor iemand wat betrokken is bij zoiets, zou je zeggen, jij is opgewonden om, wanneer je bijvoorbeeld kijkt naar die toekomst en hier jong mensen wat je weet bij jullie mentors in je bedrijf kan leren? Absoluut, absoluut opgewonden. Ik meen, als je kijkt naar die vooruitskatting voor die toekomst, dan is dat definitief groei, dat is een groei in die vraag naar melk. So nee, dat is definitief geleentheid. Ja. En ik moet ook vragen, want je weet, mens focus dikwijls so op die rol van vrouwen ook in die verschillende sectoren. So, dit is toch sekerlik ook iets inspirerend. Jy weet, ek weet nie hoe lyk die betrokkenheid wanneer jy mens kyk na iets soos die melkbedrijf en die smeer nie. Ja, ek dink die voetspoor is gesond. Ja. Ek dink daar's 'n lekker balans van vrouwen in die melkbedrijf. Ja. En vrouwens wat het reg doen. Ja. Ja. Kan nou nie iemand spesifiek uitsonder nie, dit sal my net in die moeilikheid laat beland. Natuurlik, nee, maar ons gaan dinge nie vir jou moeilik maak nie, maar baie dankie dat jy met ons hier kom gesels het en baie sterkte ook hiermee. Dankie. Dit was dan Michelle de Lange.